Hier gevangenis in Sudan vrygelaat. 'N rondloper leeu saai paniek aan die grens en die Lockerbie bomaanvaller sterf. Goeiemiddag. Die Sudanese weermag het 4 werknemers van die Suid-Afrikaanse maatskappy Mekem in die sorg van oud-president Thabo Mbeki en Pierre Buyoya van Burundi vrygelaat. Die Thabo Mbeki stichting sê die mans is in Khartoum in Sudan aan die presidente oorhandig. Die 4 onder wie 'n Suid-Afrikaner en 'n Sudanese, Britse en Noorweegse burger is meer as 2 weke gelede deur gewapende magte aan die Suid-Sudanese kant van die Heklik olieveld gevange geneem. Die mans was besig met die ontmyning van die gebied. In vroeëre berigte is die Suid-Afrikaner as Thabo Seyawe geïdentifiseer. Mbeki en Buyoya sê die mans se onderskeie ambassades in Khartoum sal na hulle omsien. Die valke gaan die moord op die vrou van 'n senior aanklaer Ben Melutsi van Welkom in die Vrystaat ondersoek. Die liggaam van die 58-jarige Anna Melutsi is by hulle huis in Bedelia in Welkom gekry. Melutsi was een van die aanklaers in die Reits 4 saak waarby studente van die Universiteit van die Vrystaat betrokke was. Die aanklaer is meer as 'n jaar gelede deur onbekende mense met 'n byl aangeval. Die polisie ondersoek 'n moontlike verband tussen die twee voorvalle. Die kunstenaar Brett Murray se skildery van president Jacob Zuma is 'n skending van Zuma se waardigheid, hoewel die president homself aan omstrede gedrag skuldig maak. Dit is die mening van die onafhanklike politieke ontleder Prins Mashele. Die skildery beeld Zuma uit met sy geslagsdele wat by sy gulp uithang. Die ANC het aansoek gedoen om 'n dringende hofbevel teen die vertoon van die skildery. Die aansoek sal Dinsdag in die Suid-Gautengse Hooggeregshof in Johannesburg aangehoor word. Michelle sê Zuma se regte moet gerespekteer word. Hy sê die vraag moet egter gevra word waarom Zuma so uitgebeeld word. Hy sê die wyse waarop Zuma optree maak hom 'n goeie teiken vir spotprentkunstenaars. Veewagters het hulle vee naby Swartkopfontein in Noordwes in die veld gelos na berigte van 'n rondloper leeu op die grens met Botswana. Natuurbewaarders, polisiebeamptes en eienaars van privaat wildreservate het 'n soektog na die leeu begin. Die leeu het vermoedelik 'n week gelede uit 'n privaat reservaat in Botswana ontsnap. 'n Woordvoerder, Steve Makuboza, sê die veewagters is vreesbevange en het gevlug. Sommige help egter om drinkplekke uit te wys. Makuboza is vol vertroue dat die leeu binnekort opgespoor sal word. Die Verenigde Nasies se kommissaris vir menseregte, Navi Pillay, kom vandag in Zimbabwe aan vir 'n amptelike besoek van 5 dae. Pillay sê die Zimbabwese regering het in Februarie 'n uitnodiging aan haar kantoor gerig, maar sy het ander verpligtinge gehad. Pillay sal na verwagting met die Zimbabwese regering se senior amptenare en die menseregte kommissaris vergader. Pillay het geweier om tydens haar lesing by die Universiteit van Venda die redes vir haar besoek aan Zimbabwe bekend te maak. Haar besoek begin amptelik môre. Die veroordeelde Libiese intelligensieoffisier wat verantwoordelik was vir die Lockerbie bomaanval in 1988 is by sy huis in Libië oorlede. Abdel Basset Al-Megrahi het kanker gehad. Hy was 59. Hy is in 2001 in 'n spesiale hof in Nederland skuldig bevind aan moord vir die bomaanval waarin 270 mense dood is. Hy is tot 2009 in 'n Skotse gevangenis aangehou toe hy op menslikheidsgronde vrygelaat is. Israel gaan die Suid-Afrikaanse ambassadeur Ismail Kouwadia ontbied om die regering se voorstel te bespreek om goedere wat in Joodse nedersettings vervaardig word te etiketeer. Suid-Afrika het ook 'n kennisgewing uitgereik dat produkte wat van die besette Palestynse gebiede afkomstig is, se etikette moet sê dit is produkte van Israel. Die kennisgewing sê nie presies wat op die etiket moet wees nie. Die voorstel is nog nie verder geneem nie, hangende openbare sittings. Israel beweer dat hy uitgesonder word omdat spesiale etikette nie van toepassing is op produkte van ander lande nie waar daar gebiedskonflik is. Ten slotte weer die hoofnuus. Die Sudanese weermag het 4 werknemers van die Suid-Afrikaanse maatskappy Mekem in die sorg van oud-president Thabo Mbeki en Pierre Buyoya van Burundi vrygelaat.